Baie welkom by vandag, Maandag 30 September so Potgooi saam SSL. Vandag se les is die tweede teken in Galilea. Ons is besig om te kyk na les 1 van die 4de kwartaal. Les 1 se opskrif is Tekens wat die weg aandui. En vandag lees ons Johannes 4 vers 46 tot 54. Ons lees. Jesus het dan weer gekom te Kana in Galilea waar hy die water wyn gemaak het. En daar was 'n sekere koninklike beampte wie se seun in Kapernaum siek was. Toe hy hoor dat Jesus uit Judéa in Galilea gekom het, gaan hy na hom en vra hom om af te kom en sy seun gesond te maak, want hy het op sterwe gelê. Jesus sê toe vir hom: As julle nie tekens en wonders sien nie, sal julle nooit glo nie. Die koninklike beampte sê vir hom: Here, kom af voordat my kind sterwe. Jesus antwoord hom: Gaan, jou seun lewe. En die man het die woord geglo wat Jesus vir hom gesê het en hy het gegaan. En toe hy al op pad was huis toe, kom sy diensknegte hom teëgemoet en bring die berig en sê: "U kind lewe." Hy verneem toe van hulle die uur waarop hy beter geword het. En hulle sê vir hom: "Gister, die 7de uur, het die koors hom verlaat." Die Vader merk toe dat dit daardie uur was waarop Jesus vir hom gesê het jou seun lewe en hy het self geglo en sy hele huis. Hierdie tweede teken weer het Jesus gedoen toe hy uit Judea in Galilea gekom het. Hier verwys Johannes na die plek waar hierdie wonderwerk gebeur, as dieselfde area waar Jesus vroeër water in wyn verander het. Dit is hier waar 'n beampte van die koning Jesus nader en vra hom sy seun te genees wat op sterwe lê. Jesus se antwoord klink 'n bietjie koud. Johannes 4:48. Jesus sê toe vir hom: "As julle nie tekens en wonders sien, hier sal julle nooit glo nie." Hoekom hierdie vader van 'n sterwende seun so antwoord? Want daar is 'n meer dringende, dodelike siekte wat die pa het: ongeloof. Onie pa se aksie sien ons dat Jesus se skynbare koue antwoord spesifiek was om die pa te help om sy eie siekte daarvan bewus te word en totaal aan Jesus oor te gee in geloof. Ons lees in vers 49 die koronklike op amp te sê vir hom: "Here, kom af voordat my kind sterwe." Maar Jesus doen nie wat hy vra nie. Jesus staan nie op en gaan saam met hom om sy seun te genees nie os lê so vers 50. Jesus antwoord hom: Gaan jou seun lewe. Hierdeur openbaar Jesus die genesing wat dan ook in hierdie man se hart gebeur het. Want kyk wat sê vers 50 verder. En die man het die woord geglo wat Jesus vir hom gesê het en hy het gegaan. Jesus het nie net op daardie selfde uur hierdie man se seun genees nie maar ook die ongelowe wat hierdie man sou keer dat sy seun genees sou word. Nou glo hy nog voor hy gesien het. Maar gepraat van wonderwerke. Vandag glo mense net as hulle wonderwerke kan sien. Kyk net hoe vol is die kerke wat eis om al die baie genesings en wonderwerke te doen. Is 'n wonderwerk genoegsame bewys dat dit 'n werk van God af is? is wonderwerke die teken waarna ons moet uitkyk om te weet of dit 'n ware persoon van God of 'n ware kerk van God is. Kan die duivel en sy engele ook wonderwerke doen? Wat Jes 24 vers 24 lees. Want daar sal valse Christus en valse profete opstaan en hulle sal groot tekens en wonders doen om as dit moontlik was ook die uitverkornis te mislei. Hoe gaan ons dan weet of 'n wonderwerk van God afkom? Jesaja 8:20 Tot die wet en tot die getuienis. As hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle 'n volk wat geen daag geraad het nie. As 'n persoon of kerk se leerstellings nie volgens die Bybel is nie, is hulle nie uit God uit nie. Vader, bewaar my asseblief van misleiding en versterk asseblief my geloof. In Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n geseënde dag geniet tot volgende keer. God se regte seën.